Goedemorgen, mijn naam is Pieter van der Merwe, dit is vrouwlief Marelies. Ek het by jou vorige geleentheid vir jou gesê dat ek vir haar gaan vra om te praat oor die feestdag van die Jode, die spesifiek ook die betekenis, die profetiese betekenis daarvan. Ek hoop dit beteken vir jou so baie soos dit vir my beteken het, en mag Here regtig sy woord oopmaak. Ons bid net saam. Here, baie dankie vir hierdie wonderlike voorreg om oor hierdie goed te praat. Dankie Here dat hierdie goed nie sommer net in mense se koppe ontstaan nie, dis uit die hart van die Vader, en dat ons dit ook op hierdie manier mag sien. En daarom bid ek dat dit oopmaak, dat hierdie geselsie seën, dat elkeen wat hoor en ons regtig opnuut versterk word, omdat hy is wie hy is. Mag die naam verheerlik word. Amen. Amen. Lekker luister. Baie dankie. Goed, ons praat dan vandag oor die feeste van Israel, die profetiese betekenis daarvan in terme van Godse handelinge met Israel en die mensdom. Nou, as ons na Leviticus 23 gaan kyk, dan word die feeste vir ons uitgespel. Nou, dit is die feeste wat onder die ou verbond is. Maar weet u die woord wat hier gebruik word in Leviticus vir die feestdae is Moedim. En Moedim beteken, dit is die vastgestelde tye wat God bepaal het om handelend met die gevalle mensdom op te tree. Weet u, een van die grootste ligte wat in my kop aangegaan het, is toe ek besef het, maar die hele skrif van Genesis 1 vers 1 tot Openbaring 22 vers laaste, is deur God ingegee, deur die Heilige Gees, en dit het een doel voor oë. Dit is om vir ons te vertel wat God se plan is om ons te verlos. En dit is ingegee met die oog op sy Seun, Jesus die Christus, die Gesalfde, die Messias, die Seun van God, die Seun van Dawid, die Koning van die Konings, die Heer van die Here. En wanneer 'n mens die skrif begin lees met daardie insig, dan begin dinge vir jou in mekaar val, net soos 'n legkaart, en jy kry die volle prentjie wat God vir ons wil gee. Ons is so geneig om die Bybel op te breek in brokkies. Ons eet 'n versie hier, 'n stukkie daar, 'n dingetjie daar. Om David Paulsen het gesê, dis amper soos 'n kind wat 'n lekker toebroodjie het. Hy haal net die binnenste konfytjies of dit wat vir hom lekker is uit, en dan gooi hy die brood wat eintlik die ding is wat vir hom moet krag gee, gooi hy weg. Ons moet nie so met die skrif maak nie. Ons moet besef dat dit ingegee is met die oog op die Messias, sodat ons die reddingsplan van God met die wêreld kan verstaan. Weet jy, God het nie 'n plan A, en as plan A nou nie uitwerk nie, oh goed, dan probeer ons plan B, en miskien is daar nog 'n plan C nie. Nee, van die grondlegging van die wêreld af. Petrus sê vir ons, was Jesus die lam wat geslag is, slain from the foundation of the world. Wanneer was dit? Ons weet nie. Genesis 1 vers 1 sê vir ons, in die begin, Bereshit. Wanneer Bereshit was, weet ons nie. Ons weet nie. Weet jy, selfs in daardie eerste woord van Genesis, as ons die Hebreeus gaan kyk, dan staan daar die hoof, die huis waarin God gewoon het, die Immanuel, wat die hoof was, die Rosh, in wie die hele skepping saamgevoeg is, sê Kolossense 1, was vir ons aan die kruis gehang, sodat ons kan lewe. En daarin lê God se verlossingsplan al reeds vir ons vasgelê. En daarom vat 'n slag die woord en moenie net sê dis ou verbond en ja, ons lewe in die nuwe verbond, nie, ons doen. Maar alles in die ou verbond is 'n skaduwee wat vir ons heenwys na die dinge van die nuwe verbond. Ek wil net een ding baie duidelik stel hier by die begin. Ek is nie besig of ons wil op geen manier die sogenaamde Hebrew Roots Movement propageer nie. Dit is 'n dwaling. Ons is punt 1 nie Jode nie. Punt 2 is ons nie meer onder die wet nie. Gaan lees vir Galasiërs, laat dit insink in u. Maar ons weet dat die skrif is ingegee deur die Heilige Gees. Elke ding wat God bepaal het, het hy bepaal met 'n baie spesifieke doel. En so sal ons vandag daarna kyk.
Nou goed, kom ons begin bij die eerste feest, die Paasfeest. Daar die feest het God gesê, bepaal hy vir die dag van die 14e Nisan. Nou op die Joodse kalender begin hulle jaar nou, rondom einde van maart, begin april, soms is het vroeger, soms is het later, want hulle werk op een 360 dae cyclus en nie op een 365 dae soos ons nie. Voor hulle was die lente, die begin van die nieuwe lewe, want ons praat noordelike halfrond, ons gaan nou die herfst in, maar hulle gaan die lente in. Die lente was ook die tyd waar die lente reens gekom het, om die saad wat reeds in die grond was, tot volwassenheid te bring, zodat hulle kan groei, die koring en die gars en al die dinge wat hulle gesaai het, en met die oog op die oesfeest, wat later in die middel van die somer sou plaasvind. So vir hulle is dit die begin van jaartye. Hulle vier nou wel op die, in September, wat eintlik hulle 7de maand is, vier hulle sogenaamde nieuwe jaar, maar dit is iets wat ontstaan het na die Babyloniese ballingskap, om hulle kalender meer in lijn te bring met die van die wereldmoonthede. So, dit is nie die Here se eerste jaar, eerste maand van die jaar nie. Die Here se eerste maand is Nisan. Dan het hy vir hulle gesê, op die dag, op die naam van die 14e Nisan, as die son sak, dan neem julle 'n jaar oud lammetjie. Hy moet al van die 10de van die maand af in julle huis wees. Julle moet vir hom kos gee, julle moet vir hom sorg. Die kinders gaan met hom speel. Hulle gaan hom leer ken. Dan loop slag julle hom. En julle eet vir hom heeltemal op. Jy gooi vir hom in die vuur. Julle kook hom nie. Julle gooi vir hom in die vuur en julle eet hom op. En as daar iets oorbly, dan verbrand julle dit. Niks mag oorbly nie. Maar die belangrike ding, julle neem van die bloed wanneer hy geslag word. Wat uitloop, julle sit dit in 'n bakkie, julle neem 'n takkie hiesop en julle smeer dit aan julle huis se deurkosyne. Hoekom? Want vannag gaan ek die engel van die dood deur Egipte stuur. En as daar nie bloed van 'n paaslam aan die huis se deur is nie, sal die engel ingaan en die oordeel van God voltrek op daardie huis. Die woord Pesach, wat die Jode gebruik, is min of meer dieselfde as die Engelse woord Passover. Dit sê vir my baie meer as ons Afrikaanse woord Paasfees. Want wat het letterlik gebeur? The angel of the Lord passed over the houses with the blood of the lamb on the doorposts. Wat sê Romeine 8 vers 1 vir ons? Daar is nou geen veroordeling meer vir die wat in Christus is nie. Geen veroordeling nie. Hoekom? 2 Korintiërs 5 sê, want Christus ons paaslam is vir ons geslag. Hy die onskuldige het in ons, die skuldiges, sy plek gesterf. Sy bloed aan die deurposte van ons lewe en van ons hart maak dat ons vry gespreek word van die oordeel wat God het oor die sonde. Wat is die oordeel oor sonde? Kan jy onthou Genesis 1? Genesis 3. Eva het gesê vir die slang, God het gesê as ons eet van die boom van die kennis van goed en kwaad, sal ons sterf nie. Sê, julle sal nie sterf nie, nog nooit nie. Ja, gaan lees Openbaring. Openbaring sê daar is 'n tweede dood. As jy in Christus is, is jou naam geskryf in die boek van die lewe en oor jou het die tweede dood geen mag nie. Vrygespreek van die straf op die sonde. Romeine 3 leer dit ook vir ons. Gaan lees dit daar. Straf van die sonde is die dood. Ons is vrygespreek van die oordeel van God op sonde. Weet jy, en daarom, ek luister weer gisteraand op die nuus, hulle het aangekondig, het was nou as woensdag, tot 12 uur dinsdag nacht, was het jollifikasies, karneval die wêreld deur, en dit is gruwelike karnevale wat aangevang word. En nou ewe skielik sê, en dit kom direk uit die Roomse kerk, moet allemaal nou terugtrek, het moet nou 'n tyd van stigtelikheid wees, jy moet jou gedraai, jy moet jou weerhou van dit en weerhou van dat, amper soos die Islamse Ramadan. Maar weer eens, vir die Jode was Paasfees uit en uit eintlik 'n verlossingsfees.
'n absolute verlossingsfeest. Ja, dit herinner aan die tyd in Egypte. Maar dis 'n tyd waar ons voor die Here kan staan in absolute aanbidding. Dat hy wat die seun van God was, homself kom gee het vir ons as mense. Filippense 2 vers 5 sê, hy wat in die gedaante van God was, het hom kom aanbied in die gedaante van 'n slaaf, hy het ons kom dien. Hy was verneder deur die kruisdood. Kom, ek wys net gou vir u ietsie. Ja, ons word herinner aan 'n tyd wat nie lekker was nie. Die Jode het hierdie bord, hulle gebruik dit by hulle paasfees, hulle noem dit 'n seder bord. Seder beteken die orde, of seder, sê die Engelse, waarin dinge gebeur. Nou, hierdie bord het verskeie elemente op. Daar sal nou 'n bossie wees met bitterkruie, of petersilie, of iets wat skerp is. En die bitterkruie sal hulle dan in so 'n bakkie met soutwater doop. Die bitterkruie herinner hulle aan die swaarkry. Die soutwater aan al die trane wat hulle gestort het. Ek het hom goed sout gemaak. Dan het hulle ook 'n bakkie met 'n dikkerige vrugte en neute mengsel. Hulle noem dit garoset. Wat hulle dan met 'n blaar opskep en sal eet, omdat dit vir hulle herinner aan die stene en die, wat hulle moes maak, die klei wat hulle moes voorberei, die swaar kry, veral toe die farao gesê het, nee man, nou nie meer geers gaan ek vir julle strooi gee nie, julle moet dit nou self gaan soek, hulle het bitter swaar gekry. En dan het hulle ook gewoonlik 'n been, meeste van die tyd het hulle die heupbeen, wat uit die bout uitkom van die skaap. Want dit herinner hulle aan Genesis 32, waar Jakob met die engel van God, die Peniel, die engel van die aangesig van God, wat ook eintlik Jesus Christus is, gestry het en God hom op sy heupbeen geslaan het. Hoekom? Oor sy trots, omdat God hom wou laat buig voor hom. En weet jy ook, Jakob het na Peniel 'n nuwe naam gekry. Hy was Jakob die bedrieër en hy word Israel, die man van God. Nou, net so het by daardie geleentheid ook God se oordeel oor hom oopgegaan. Hy het 'n nuwe mens geword. En dieselfde is dit vir ons. Paasfees is vir ons in wese die fees wat ons die verlossing kan vier, wat Jesus Christus deur sy lyde en sterwe vir ons gebring het. Ja, ons gedenk dit. Kom, ons kom by die tweede fees. Die tweede fees noem hulle die Chag HaMotzi. Nou, dit vloei direk uit die fees van Paasfees. En dit is die fees van die ongesuurde brood. Ek wil nou hierdie ongesuurde brood, 'n matsel, bietjie nader bring aan u sodat u goed kan sien. Kan u die gate sien? Kan u die merke daarop sien? Goed. Dis 'n dun ou broodjie. Hier is geen suurdeeg in nie, want die Here het vir hulle gesê, as julle vannag uittrek, dan trek julle met ongesuurde brood. Julle vat nie Egiptiese suurdeeg saam nie. Los dit daar. Daar's nie tyd om die bloot te laat reis nie. Julle sal haastig gaan. Niemand van julle sal moet wonder, wat kan ek alles saamvat? Wat kan ek voorberei nie? Dis 'n skielike reis. So, julle neem vir julle ongesuurde brood en vir 8 dae sal julle dit eet. Die eerste dag is die saam eet met die Paasfees. Wat doen ons ook op Paasfees? Ons gedenk die dood van die Here met brood en wyn. Want die Here het self ons gesê, wanneer julle dit doen, verkondig julle my dood totdat ek kom. Dis 'n verkondiging, 'n getuienis. Maar nou wil ek hê jy moet mooi kyk na hierdie broodjie. Die gate en die merke hierop. In 1 Korintiërs 5 lees ons, Jesus was die ongesuurde brood van God. Wat bedoel die woord daarmee? Hy het nie die suurdeeg van Egipte in hom gehad nie. Want suurdeeg is ook in die skrif 'n simbool van sonde. Net soos wat hy die sondelose lam van God was, wat vir ons geslag is, sodat hy die onskuldige, die sondes en die straf wat op ons, die skuldige, lê, kan wegneem. Net so is hy die ongesuurde brood. Die een wat vir God aanneemlik is, omdat daar
geen zonde in hom is nie. Jezus waarskie dikwijls die disciples en sê vir hulle, pas op vir die suurdeeg van die fariseers. Pas op dat jullie niet besoedel raak dier valse leerstellingen nie. En dit is nog iets wat voor ons vandaag ook geldt. Ons moet zeker maken dat ons niet vol raak op enige manier van die suurdeeg van Egypte nie. Weet u, hierdie brood is gewoonlik gebak. Dit was fijn meel wat geneem was en dan het hulle olijfolie, suiwer olijfolie gevat en die meel om die meel klam te maak en aan mekaar te bind. Nou net so, tensy ons die Heilige Gees van God in ons het, die Here se olie. Olie is die essentie, die binneste van iets wat uitgepers is. Tensy ons daar die Gees van waarheid het, wat die Here Jesus beloof het aan sy disciples. Gaan lees maar Johannes 14 en Johannes 16. Om ons suiwer te maak, om ons aan mekaar te hou, om ons op die regte pad te lei, is ons ook maar vol van die suurdeeg van Egypte. Maar genadiglik, die Heilige Gees is die een wat ons leer en lei in die volle waarheid en wat ons bewus maak daarvan, van wanneer daar goed is in ons leven, waarvan ons moet ontsla raak. Nou, wat ek eintlik ook vir u wil vertel van hierdie brood, die gate en die streep hierop, waaraan herinner dit ons? Kan u hoor, hoe sê Jesaja vir ons? Vir ons oortredinge is hy deurboor. Die straf wat vir ons die vrede aanbring, was op hom. Die Engelse sê, by his stripes we are healed. Jesus is ons ongesuurde, deurboorde, geslaande brood, vry van die suurdeeg van Egypte. Die een wat so moes ly dat hy feitelik onherkenbaar as mens was, maar die een wat vir God aannemelik was. Weet jy, wat doen die Jode nog? Want dit bring vir ons eintlik by die volgende fees. Hulle neem so 'n matzo en dan deel hulle vir hom in 3 dele. Wacht, die middelste deel is die kleinste deelkie. Oeh, hulle is so bros, hulle breek sommer net. Kan jy sien wat is hier aan die gang? Ons het 1 brood, maar ons breek hom ook in 3 stukke. 1 brood, Deuteronomium 6 vers 4, Shema Israel, Adonai Elohim, Adonai Echad, hoor Israel, die Here onze God is 1. Maar hier is baie koringkorrels in. 'n Eenheid. Ek glo in God die Vader. Ek glo in God die Seun. Ek glo in God die Heilige Gees. Die 1 wat 3 is en die 3 wat 1 is. Ek laat dit daar. Hierdie middelste enetjie word gewoonlik in 2 gebreek. Dan sit die ouers die 1 helftekie in 'n sakkie en die gaan steek hulle weg en dan moet die kinders dit laat aand gaan soek. Watter een van die 3 eenheid is die een met die, kan sê, die 2 nature? Die Seun, wat tegelijk God en sondelose mens is. Die een wat verborge is in die tyd van die ou verbond, maar na vore kom in die tyd van die nuwe verbond. Die een wat heidiglik vir ons verborge is, waar hy sit aan die regterhand van God die Vader, totdat hy sal kom en ons om in sy volheid en in sy grootheid sal sien. Is dit nie wonderlik nie? Die Jode doen dit elke paasfees. En toch sê die woord, die verhardheid en die blindheid het ten dele oor hulle gekom, hoekom sodat ons, wat uit die nie-heide nasies is, gered kan word. Prys die Here daarvoor, vir die gebreekte, ongesuurde brood, die een wat deurboor is, wat gelei het, die een wat verborge is, en toch wat ons kan sien, die een wat vir ons die brood van die lewe is,
sonder wie ons nie kan leef nie. Nou kom ons by die volgende fees, die fees van die opstanding. Dit vloei direk uit die fees van die ongesierde brood. Die Jode noem hom die Yom HaBikurim, die eerste vrugte. Hy is op die 16e van Nisan. Ons het nou die 14e gehad, wat paasfees is, die 15e, wat die fees van die ongesierde brood is, en dan die 16e, wat op die fees is van die eerste vrugte. Nou, vrugte is nou nie piesangs en appels en pere nie, dit beteken die eerste opbrengs uit die oes. Gewoonlik het die Jode 'n gerf gas gevat, of 'n bak vol gaarskorrels en goed, en dan moes dit voor God beweeg word. Let op, hierdie goed was nie fyn gemaal of gedruk of iets nie. Dit was voor God beweeg as 'n offerande. Nou 1 Korintiërs 15 vers 20 sê vir ons, Jesus is die eerste vrugte van die opstanding uit die dood. Hoekom? As Christus nie opgestaan het nie, sê daar dieselfde hoofstuk vir ons in verse 13 en 14. Dan was daar vir ons niks in nie. Kan u sien hoe pas hierdie dinge in mekaar soos 'n legkaart? As ons nie Kersfees gehad het nie, as Jesus Christus nie mens geword het nie, as hy nie bereid was om die gebreekte, ongesierde brood, die geslagte lam van God te word nie, as hy nie daarvoor bereid was nie, en prys die Here, as hy nie opgestaan het uit die dood nie, dan was ons, soos Paulus sê, die ellendigste van alle mense. Dan was vir ons geen hoop nie. Onthou Romeine 5 vers 5 sê, ons is gered in hoop. Ons kan dit nog nie sien nie, maar hoop is 'n vaste vertroue op dit wat ons nie kan sien nie, sê Hebreërs 11 vers 1 vir ons nie. En dit is die geloof wat ons het. Ons wag op die verskyning van Jesus Christus en ons hoop is dat ons die ewige lewe met hom sal hê. Gaan lees Openbaring 20. Daar sê die Here vir ons dat ons name geskryf is in die boek van die lewe. En oor die wie se name geskryf is in die boek van die lewe, oor hulle het die tweede dood geen mag nie. Gaan weer terug na Genesis 3 toe. Slang het vir Eva gevra, mag julle van almal eet? Kies lekker vrugte hier in die tuin. Mag julle van alles eet? Eva sê, ja, van alles, maar net toch nie van die boom van die kennis van goed en kwaad nie. Maar wat gaan dan gebeur, vra die slang? Eva sê, dan gaan ons sterf. Nooit, julle sal nie sterf nie. Daarom sê die Here Jesus, die Satan is die vader van alle leuns. En dit weet ons, hy is die vader van alle leuns. Want, Romeine leer vir ons duidelik, die loon van die sonde is die dood. Nie net die fisiese dood nie, maar meer nog die ewige dood. En dit is waarvan Jesus vir ons kom verlos het. Daarom, ons is hartseer as van ons mense sterf. En ons verlang na hulle, en dit is reg. Maar ons hoef nie te treur soos mense wat geen hoop het nie. Ons het daardie hoop dat omdat Christus opgestaan het, op die dag van die eerste vrugte, het ons die hoop om saam met hom in sy opstanding te deel en vir ewig met hom te mag lewe. Is dit nie ongelooflik nie? Weet jy, as die Romeine 8 vers lees, dan staan daar die hele skepping wag as het ware op die openbaarmaking van die kinders van God. Van hoekom? Want wanneer Christus kom, sê die woord vir ons, dan gaan die wat in Christus gesterf het, eerste opstaan. Daarna ons wat nog lewe terwyl hy kom, tegemoet die wolke in. Is dit nie ongelooflik nie? En dan wanneer Jesus kom met die leerders van die hemel saam met hom en met sy bruid, dan sal almal weet wie aan God behoort. Hy sal sy kinders aan die wêreld openbaar. Dit is wat bedoel word, wanneer die woord sê, die skepping wag met reikhalsende verlange. Daardie dag is die dag waarop ons hoop. En weet u, in ons lewe soek God ook vrugte. Galasiërs 5 sê vir ons, die vrug van die Gees. Romeine 8 sê, ons het reeds die Gees as eerste vrug, as belofte ontvang.
Ons gaan nou 'n bietjie meer daaroor praat. Want dit vat vir ons weer na die volgende fees. Die Here het gesê van die dag van die opstanding, nie die dag van die dood nie, van die dag van die opstanding, tel julle 7 sabbate. 7 is in die Here se telraam, wil ek amper sê, die volmaakte getal. Maar julle tel 7 sabbate en dan sit julle 1 dag by. Daarom vir die Jode is die 8ste omtrent gelyk aan die 1ste. 8 is die begin van 'n nuwe siklus. Nou tel julle die 7 weke en julle sit nog 'n dag by. 7 x 7 is 49 plus 1 dag by is 50. So ons praat van die 50ste dag na die opstanding. Daarom praat ons altyd van Pinkster Sondag. Pinkster herinner aan die Griekse woord wat 50 beteken. So dis die 50ste dam. Die Joodse woord daarvoor is Shavuot. Shavuot beteken dis die insameling van die oes. Nou weet jy wat, op daardie dag moes hulle 'n groot offer bring. Hulle moes 7 rammetjies bring, hulle moes 'n bulkalf bring, hulle moes olie en wyn, 'n bokram vir 'n sondeoffer, nog 2 lammetjies vir 'n vredesoffer. Dis 'n groot offer wat alles insluit. Maar wat so opval van hierdie offerande is dat hulle 2 brode moes bring. 'n Gars brood en 'n gaan brood. En hierdie brode moes suurdeeg in hê. Dit was nie meer ongesuurde brode nie. Kan jy onthou wat op Pinksterdag gebeur het? Die groepie wat by mekaar was van die disippels van die Here was omtrent 120, 10 maal 12. Volmaakte getal was by mekaar in die bovertrek. Toe die Here sy gees uitgestort en die disippels het in tale begin praat. Wat se tale? Nie brabbeltale nie, nie vreemde tale nie, maar tale wat mense kon verstaan. Hoekom? Sodat hulle kon getuig van die groot dade van God wat hy vir ons gedoen het in Jesus Christus. En daar was op daai stadium verskriklik baie mense in Jerusalem. Die Here sê vir hulle in Deuteronomium 16 vers 16, daar's 3 kere wat al die mans in Israel voor my moet verskyn. Dis met Paasfees, met Shavuot en met die fees van trompette in die 7de maand. Dan moet julle almal daar wees. Hulle noem dit die Shalosh Regalim, die vasgestelde tye wat die Here hulle roep. So daar was baie mense daar. En die Here maak 'n ding oop. Hy praat nie net in die taal van die Jode nie. Hy praat nou ook in die taal van die nie-Joodse nasies, sodat almal kan hoor van die groot dade wat God gedoen het. 'n Gars broodjie, die gelowiges uit die Jodendom. Die graanbroodjie met die suurdeeg, ons die gelowiges uit die heidendom of die nie-Jodendom. Almal word nou ingesluit in hierdie fees van God. Kort daarna dat die Here vir Petrus hierdie gesig sien van die tafeldoek met al die onrein diere wat afsak uit die hemel en hy sê vir hom: "Jy, staan op en eet." En hy sê: "Nee, Here, nee, nee, nee." En uiteindelik verstaan hy dat die Here wil hê hy moet ook na nie-Jode gaan. En juis op daardie tyd kom die slaaf of die soldaat wat Cornelius gestuur het, die Romein, en sê: "Cornelius vra, kan jy asseblief na sy huis toe kom? Want 'n Jood het nie in die huis van 'n nie-Jood gegaan nie. Dit sou hom onrein maak." En verstaan hy ook wat die Here bedoel het toe hy die slag vir die Fariseërs gesê het: "Dis nie wat in die mense mond ingaan wat hom onrein maak, maar dit wat in sy hart aangaan." Dat dit nie reinheid en onreinheid nie 'n fisiese saak is nie, maar dat dit 'n saak is van die hart. Nou goed. Weet jy, Petrus skryf ook 'n wonderlike ding. Hy praat met ons oor ons verlossing. Die Engelse woord redemption word gebruik. Nou redemption kom van 2 Latynse woorde. Rei, wat ons gebruik het dikwels dit of dat gaan you reverse, né? Jy gaan weer terug na waar jy vandaan gekom het. Re, terug. En emo, die emption deel kom van die stam van emptum, wat gekoop is. So Jesus, die verlossing, beteken dat hy ons terug gekoop het. Adam en Eva was syne, volkome, in die paradys. Toe gaan verkwansel hulle self aan die ryk van die Satan.
Net so is ons daar vanaf allemaal in die rijk wat nie Godsinne is nie. Maar God het ons deur die bloed van Jezus kom terugkoop. Nou hierdie fees is ook weer een fees van terugkoop. Daarom is die offer wat gebring word so verskriklik groot. Dit is een graanoffer, een oesoffer, wat wys na al die gelykenisse wat die Here Jesus vir sy disciples vertel het, rakende die oes. Dat die siele wat ingesamel word, is die oes van God. Dit wys dat daar oes is uit die Jodedom en uit die nie-Joodse nasies. Dit sluit een vredesoffer in. Want wat het Jezus als die paaslam voor ons kom doen? 2 Korintiërs 5. Hy het ons kom versoen met God. Daar is een sondeoffer in. Daar is olie, daar is wijn. Al die elementen wat te doen het met ons verlossing, is ingesluit in hierdie feest van die oes. Daarom is dit een feest van ongelooflike vreugde. En weet u, toe die Heilige Gees aan die mens gegee is, aan die gelowiges gegee is, sê die Here, dit het nog iets gedoen. Efesiërs sê vir ons, ons is deur die Gees beseel tot op die dag van Christus. Ons praat dikwels oor die eindtyd en ons praat van die antichrist wat die mense sal merk met 'n seël of 'n merk op hulle voorkoppe of op hulle regterhand. God het dit eerste uitgedink. Hy het al vir die Jode gesê, bind dit op julle voorkop en op julle hand, sodat julle kan onthou. Maar nou kom hy deur die Heilige Gees, en hy plaas as het ware sy merk op ons, sodat die magte en die owerhede in die lig kan weet, ons behoort aan God. En die woord sê, beseel tot op die dag van Christus. Ons kan dalk een dag hieroor praat, wat is die verskil tussen die dag van die Here en die dag van Christus, want daar is 'n verskil. Maar ons is beseel met die Heilige Gees. Ons is die eiendom van Hom aan wie ons behoort. Hy het ons in sy hand. Ons is syne. Ons is vrygemaak van die oordeel. Ons word deur die Heilige Gees volgemaak, sodat ons die suurdeeg van Egipte kan agter ons laat en skoon en rein kan word vir die Here. En as ons ook moet ly, dan is dit deel daarvan. Dan is ons soos Jesus, het ons die hoop dat ons sal deel hê aan die opstanding. En tot dan is ons beseel met die Heilige Gees. Is die Here nie wonderlik nie? Ek sien uit daarna om saam met u volgende week na die laaste vier feeste te kyk. Mag die Here u seën tot dan. En Vader, ons wil net vir u sê, baie, baie dankie, dat u plan, die plan is wat sal deurgaan, van die grondlegging van die wêreld, tot op die dag van Christus en daarna, tot in ewigheid. U is so groot, so goed, ons aanbid u. In Jesus se naam, amen.